Exodus, hoofstuk 31. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê: "Kyk, ek het Besaleel, die seun van Uri, die seun van Hur, van die stam van Juda, by sy naam geroep. En ek het hom vervul met die gees van God, met wysheid en verstand en kennis en bekwaamheid vir allerhande werk, om kunstige planne uit te dink, om dit uit te voer in goud en silwer en koper, en deur snywerk in stene wat ingelê moet word, en deur houtsnywerk, om werksaam te wees in allerhande werk. En kyk, ek het hom Oholiab bygegee, die seun van Ahisamach, van die stam van Dan. En in die hart van elkeen wat kunsvaardig is, het ek wysheid gegee, dat hulle alles wat ek jou beveel het, kan maak. Die tent van samekoms en die ark van die getuienis en die versoendeksel wat daarop moet wees, en alles wat behoort by die tent, en die tafel met sy gereedskap, en die suiwer kandelaar met al sy gereedskap, en die reukaltaar, ook die brandofferaltaar met al sy gereedskap, en die waskom met sy voetstuk, en die kunstige klere, en die heilige klere van die priester Aaron, en die klere van sy seuns, om die priesterambt te bedien. Ook die salfolie en die reukwerk van speserye vir die heiligdom, net soos ek jou beveel het, moet hulle dit maak." Verder het die Here met Moses gespreek en gesê: "Spreek jy met die kinders van Israel en sê: Julle moet sekerlik my sabbate onderhou, want dit is 'n teken tussen my en julle in julle geslagte, sodat die mense kan weet dat ek die Here is wat julle heilig. Onderhou dan die sabbat, want dit moet vir julle heilig wees. Hy wat dit onheilig, moet sekerlik gedood word, want elkeen wat daarop werk verrig, die siel moet uitgeroei word onder sy volksgenote uit. 6 dae lank kan werk verrig word, maar op die 7de dag moet dit wees 'n dag van volkome rus, heilig aan die Here. Elkeen wat op die sabbatdag werk doen, moet sekerlik gedood word. En die kinders van Israel moet die sabbat onderhou deur die sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. Tussen my en die kinders van Israel is dit vir ewige teken, want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, maar op die 7de dag het hy gerus en hom verkwik. En hy het aan Moses, toe hy geëindig het om met hom te spreek op die berg Sinaï, die 2 tafels van die getuienis gegee, tafels van klip, beskrywe met die vinger van God."